Suid-Afrikaanse fliek, maar nou op 'n hartseernoot. Die veteraan akteur MG Pretorius is gisteroggend op die ouderdom van 83 in die Wilgers Hospitaal in Pretoria oorlede. Hy was veral geliefd vir sy rolle in onder meer Nommer Asseblief, 5 Ster en Koöperasiestories. Hier is 'n kort huldeblyk aan MG. Ek sal voer wie ek wil. Jong, genis verstaan van die woord niks. Wat? MG Pretorius het diep in mense se harte ingekruip met die rolle wat hy deur die jare gespeel het. Hy was sedert die 1940s 'n professionele akteur en het in verskeie teaterproduksies, rolprente en televisiereekse opgetree. Ja, hy is baie omgekrap. Ek kom ons vanoggend op 'n plek af waar iemand gister een van ons rooibokke geskiet het. Hy is nou so briesend soos 'n leeu. Oom MG was een van die snaakste mense wat ek in my lewe geken het. Ek het een keer 'n reeks gedoen wat hy en Patrick Meinhardt saam was en ons het elke dag seker omtrent 2 uur of 3 uur langer gewerk as wat ons moes, omdat ons so gelag het vir hom. Die twee saam was net absoluut, dit was stand-up comedy. Ons het baie lekker saam gegiggle en gelag en grappies gemaak en so aan. Hy was 'n rustige mens. Hy was 'n uitstekende akteur. Ek was baie beïndruk met sy spel. Boonbehalwe dit was hy seker ook een van die skerpste mense wat ek geken het. Van alle onderwerpe onder die son kon hy goed gesels. Papa gee nie om nie. En hy het hierdie verskriklike snaakse stokperdjie gehad en dit is dat hy begrafplase afgeneem het. Ek onthou oral waar ons gegaan het, die eerste ding wat hy gaan besoek het was die begrafplaas en hy het altyd teruggekom met duisende foto's. Hy het iets baie spesiaal daarin gesien. In al die jare wat ek hom gesien het, het ek hom nooit kwaad gesien of vererg of iets. Jy het dit te maklik gehad, Peter. Jy verleer nie. Jy verloor Die laaste nie. een wat ek met hom gewerk het, was hy al baie siek geweest en dit was so onlangs soos 2 jaar gelede is het ons 'n reeks gemaak wat nou op die oomblik gebeeldsend word, 'n reeks met die naam van Dryfsand. En dit daarna verkieslik weer hier vir bewaring laat. Daarin het hy 'n baie groot en belangrike rol gespeel. Dit was lywige stukke en oom MG het op die stel gekom en hy het soos 'n ou trooper daar gestaan en hy het dit net, soos hulle gesê het, gestand and deliver en kyk maar na die resultaat. Mag ek sê dat ek 'n merkwaardige mens vind, Juffrou Besserman? MG was die afgelope 2 maande in die hospitaal nadat hy 'n hartaanval gehad het. Smaaklike ete, Juffrou Besserman. Ek dink hy wat MG is, sal wil hê die mense moet hom onthou as hierdie mens wat dieper gekyk het as die oppervlakte van alles. Hy kon deur 'n snaakse geitjie en 'n bietjie sinisme kon hy dinge in mense raak sien en uithaal en in situasies wat bitter min ander mense ooit sou kon raak sien. Mooi loop MG.